Dis binnekort Goeie Vrydag waar ons dink oor die kruisiging van die Here Jesus. Maar hoe het kruisiging in daardie tyd gewerk? Die mense is gewoonlik eers gegesel voordat hulle gekruisig is. Hulle liggaam het dus op die maag en rug 'n klomp oop rou wonde gehad. Johannes 19 vers 17 sê dat die Here Jesus met sy stikkende liggaam sy kruis na Golgotha, die plek waar hy gekruisig is, gedra het. Met die oop wonde op die liggaam moes die dra van die kruis baie seer gewees het. Gewoonlik is net die dwarshout van die kruis gedra, aangesien die regop paal van die kruis permanent in die grond ingeplant was. Die dwarshout wat hom moes dra, het tussen 35 en 50 kg geweeg. As daar by die plek van kruisiging gekom is die persoon op die grond neergelê op die dwarsbalk van die kruis, en dan is die spykers tussen die bentjies van die polsgewrig of net bokant die polsgewrig ingekap, want as dit in die hand ingekap is, sou die gewig van die liggaam dit laat uitskeer het. In daardie tyd is die polse as deel van die hand gesien, terwyl ons vandag anders daaroor dink. As die twee hande of polsgewrigte vasgespyker is die dwarshout opgelig en aan die regop paal vasgemaak. Daarna is die voete aan die regop paal vasgespyker en het die persoon daar bly hang totdat hy dood is. Pilatus, die goewerneur, was die hoogste hof in daardie tyd. Johannes 19 vers 4 sê baie duidelik dat hy geen skuld in die Here Jesus gevind het nie. Die Here Jesus moes hierdie verskriklike pad loop, want Kolossense 2 vers 14 sê dat die rekening vir my en jou sonde aan die kruis gespyker is, en dit is waarvoor Jesus moes betaal. En hy het die volle prys daarvoor betaal, sodat ons nou deur hom vry kan wees. Het jy hom al as jou Here en Verlosser aanvaar? En hoe leef jy daaruit dat Christus die volle prys vir jou sonde en skuld betaal het?